In hierdie week se episode van Bierna Gesels, vertel ek julle meer oor Salty River Beer House waar ek gereeld optree en spesifiek ook met my optrede met die Coffee Snobs wat die naweek gebeur. Ek gaan kuier by hulle in Hartenbos, Christie Herbst vertel ons ietsie oor 'n boek wat sy geskryf het of lees vir ons voor haar uit en ek speel musiek van Wonnie wat 2011 opgeneem is in Gauteng. Dan het ons ook natuurlik Chef van Ruben wat 'n heerlike resep deel en die wonderlike Gerda Versage van Hartenbos Apteek is een van my vennote van Blom en elke vrou wat bietjie meer vertel oor haar passie vir bome. Sien jou Vrydag 12:00 wanneer ons lekker saam gesels voor die naweek begin. My